Yes, ja, ek is nogal handsome. Oh, hi julle. Jamie hier. Soos julle weet, is ek die musiekvervaardiger van Underdog Records SA. Nou, my collega's by Underdog het gevra of ek nie vir hulle eksklusiewe videoetjie wil maak nie. En dis presies wat ek gedoen het en dis vandag se video. So, geniet hom. Kyk op na die hemel, weg van jouself af. Daar ander kan die horizon nie weet, vir eens in jou lewe, dat ek jou lief het. Ja, net soos wat jy is. Sien wat voor jou staan, dit wat opreg is, wat geld nie sal kan koop nie en besef, nou is ek joune, en jou vir altyd, sal ek by jou staan, want ek sal jou volg na ten wat toe, waar jy ook al heen gaan toe, ek sal nie een wees wat